Hoe herken jy dom mense in jou vriendegroep? Vinnige geheim, ek moet dit eintlik nie vir julle vertel nie. Maar nou gaan 'n paar mense ontbloot raak. Nou, jy weet, jy het te doen met iemand wat 'n lae IQ in jou groep het. Wanneer hulle energie aggressief begin raak. Hulle begin beklei en hulle begin teenstandig en opstandig raak net om respek te kry. Kom ons kyk gou-gou bietjie daarna. Nou, gebaseer op sosiale dinamika, kringe met 'n laer IQ meet mense intelligensie aan aggressievlakke. So, hoe meer hulle jou dreig, hoe meer nonsens hulle praat, ook agter jou rug, hoe meer eis hulle respek en selfaanvaarding, want hulle het heel waarskynlik 'n baie lae selfbeeld. Net soos wanneer jy 'n klomp skape aanjaag. Nee, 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 bla bla. Hulle het nie lus om vorentoe te gaan nie, maar jy weet hulle doen dit half teen hulle sin. Maar hoe herken jy hoë IQ? Nou, dit is presies die teenoorgestelde. Kalm, presisie wen die dag. Daar is nie 'n behoefte aan geweld nie. Skerp insig, stil bly, meer luister as praat en 'n strategie uit te werk is meer soos 'n wolf wat sy prooi uitoorlê. Nou, dit maak nie die geselskap minder gevaarlik nie. Die een is raseriger, so nou weet jy wie's dom, en die een is stiller, maar nou het jy met wolwe te doen.